Hallo julle en welkom by Edu Island se Rookie Teacher Reeks. Ek is Nadine en in hierdie video gaan ek jou leer hoe om nie soos 'n eerstejaar onderwyser te laat lyk nie. Hierdie is episode 28. As jy die voriges gemis het, gaan kyk dit gou. In hierdie video gaan ons 'n bietjie gesels oor buitemuurse aktiwiteite en hoekom is dit belangrik. Ja, soms as mens dink, dan dink mens buitemuurs kan jou moeg maak, maar dit is wat jou help groei. Dis nie werk nie, dis exposure en ervaring. Hou dit slim en eenvoudig vir jouself om nie jouself uit te brand nie. Kies sport, akademie of kultuur. Vra presies, wat is jou rol, wanneer en hoe lank? Moenie jou studies opoffer nie, maar hou 'n balans. Vra, wat is jou rol en wanneer en waar? Gebruik dit in jou refleksie. Wat het jy geleer? Dit wys inisiatief en mense sien dit raak. Vinnige reminders. Kies een event en commit. Moenie alles probeer nie. As jy die tyd het om meer as een te doen, dan doen jy dit. En onthou, op buitemuurse vlak leer jy jou skoolkinders anders te ken. Stoor hierdie video vir jou buitemuurse ervarings. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie prakties nie, ons bemeester dit.